Goeiedag, my naam is Darius Prinsloo en ek is die gemeenteprediker van Wesrand Lewensentrum daar in Ruimsig. Baie welkom by ons oordeenking. En ons is besig met 'n reeks geheime van die koninkryk en dit gaan oor om tot bekering te kom elke dag. En ons gaan hierdie week bietjie kyk na 'n bekende verhaal in Lukas 15, die verlore seun, en wat dit vir ons kan beteken. Nou kom ons lees saam Lukas 15 vers 11. Verder het Jesus gesê: Daar was 'n man wat twee seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê: "Pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom." Hy het toe goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna het die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkwis deur losbandig te lewe. Nou elkeen van ons kry eintlik die genade om in God se huis te bly. En ek praat nie net van die kerk, die fisiese gebou nie, maar ons leef in God se genade. En hy gee vir ons al hierdie gawes, hy gee vir ons die besittings en sy genade dat hy net sy liefde vir ons elke dag gee. Maar sommige kere kies ons dit om dan hierdie te vat en na 'n ver land toe te gaan, om uit die huis van God uit te kom en onder sy seën uit te kom, en ons vat hierdie gawes en hierdie genade en ons dink ons kan op ons eie aangaan. Nou God beperk ons nie en sê ons moet in hierdie huis bly nie. Hy sê vir ons, jy kan buite gaan speel. Dis reg, gebruik hierdie goed, maar ons vat dit om op ons eie stoom, ons eie dinge te probeer doen en ons dink ons kan sonder die Vader regkom en dan gaan ons weg van hom af. Nou waar is jy? Is jy besig om nader aan God te beweeg, om in sy huis en in sy genade te bly? Of is jy besig om na ver land toe te gaan met die gawes wat God vir jou gee? Is jy besig om al hoe verder van God af te beweeg en onder sy genade en onder sy seën uit? Waar is jy vandag? Spandeer jy tyd in die huis by God? Of is jy besig om al hoe verder van hom af weg te gaan na een of ander land op jou eie stoom? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom vandag na U toe en ons wil vir U dankie sê vir genade, vir guns in ons lewens. Dankie dat U ons in U huis wil hê en 'n verhouding met ons wil hê en saam met ons wil bly en saam met ons 'n verhouding wil bou. Here, maar so maklik vat ons hierdie genades en hierdie gawes wat U vir ons gee en ons wil na ver land toe gaan. Ons wil weggaan van U af. Ons probeer op ons eie stoom en krag gaan. My gebed is dat ons vandag net weer terugkeer na U huis toe. Net weer besef wat U vir ons gee en dat U 'n verhouding met elkeen van ons wil hê en dat U ons toelaat om dit uit te leef, maar by U, onder U beskermde hand. Help ons daarin, Here, dat ons dit besef en in U huis, in 'n verhouding by U bly. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Baie sterkte vir hierdie dag en kom ons gebruik hierdie dag en dink aan al die gawes wat God vir ons gee en ons bou aan ons verhouding met hom. Ons sien weer môre. Totsiens.